Hallo en welkom. Ons is in die eerste week van Advent, wat beteken Kersfees kom. Wat my laat wonder, hoe laat dit jou voel? Is jy opgewonde of is jy gestres? Ons smag na 'n tyd wat gevul is met vreugde en betekenis. Maar die beplanning van vakansies en afsluitings en geskenke koop kan maklik maak dat ons oorweldig voel. En dan in die midde van dit alles kom Advent en nooi ons om teen die stroom op te swem, om die pause-knoppie te druk en te wag. Maar dis nie 'n wag vir die tyd om verby te gaan nie, dit nooi ons na aktiewe wag, om plek in ons harte te maak vir Jesus wat kom. En tog is dit so moeilik om te wag, né? Veral in 'n wêreld van onmiddellike bevrediging, waar jy flieks kan stream en inkopies kan doen van die gemak van jou rusbank. Om te wag met geduld voel soos 'n verlore kuns. So Advent staan in 'n skrille kontras met hierdie hastige pas om ons en in ons. Die Nuwe Testamentikus, Tom Wright, herinner ons dat om te wag op Christus is die sentrale tema van Advent. En as ons dit sou verloor en uit die Bybel uithaal, sou ons so baie verloor van die verhaal van God se storie met sy mens, van Israel se verwagting vir die Messias, die uitroepe van die profete en die versigtinge van ons geloofshelde. So daarom in hierdie tyd, gaan kyk ons na persone wat Jesus se kom ervaar het 2000 jaar gelede. En ons gaan saam leer uit hulle optrede en hulle geloof, hoe ons hierdie Kersfees opnuut Christus se koms kan beleef. So in hierdie week gaan ons stilstaan by Anna. Nou sy is 'n merkwaardige vrou. Die Bybel praat net van haar in 3 versies. Maar voor ons oor haar lees, dalk net so 'n bietjie agtergrond. In Lukas 2 lees ons hoe Maria en Josef die baba Jesus na die tempel toe bring. Simeon, wie die Bybel beskryf as 'n regverdige man, kom na hulle en hy neem Jesus in sy arms en hy loof God. Hy is oorsteld met vreugde. God het hom die belofte gemaak dat hy die Messias sal sien voor hy sterf en hier word dit nou vervul. So Simeon verklaar dat Jesus die lig van die nasie sal wees. Maar dan waarsku hy ook Maria dat 'n swaard haar siel sal boor. Hy waarsku haar van Jesus se sterwe. En dis op daardie oomblik dat Anna die toneel inkom. Lees saam met my uit Lukas 2. En daar was Anna, 'n profetes, die dogter van Faniel, uit die stam van Aser. Sy was op 'n baie vergevorderde leeftyd en het daarvan haar maagd of am 7 jaar lank met haar man saamgelewe. En sy was 'n weduwee van omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie en met vaste en gebede God gedien nag en dag. En sy het in dieselfde uur daar gekom en die Here geprys en van hom gespreek met almal in Jerusalem wat die verlossing verwag het. Nou as ons 'n lysie moes maak van wat die belangrike aspekte van die lewe saam met God sou wees, sou die meeste van ons dinge noem soos om die Bybel te lees of om te bid, om ander te dien. Die een ding wat ons dalk nie sou noem nie, is om te wag. En tog is die Bybel vol van wag. Dink aan Israel, wat duisende jare moes wag vir die koms van Messias. Dink aan Jesus, hy het self 30 jaar gewag voor sy publieke lewe en bediening begin het. En in Anna se lewe sien ons ook dan hoe sy moes wag. Dit het nogal my aandag getrek toe ek lees dat Anna die dogter van Faniel was. Wat was die betekenis daarvan? En so met 'n bietjie oplees, het ek onthou en ontdek dat sy naam afgelei is uit die verhaal van Jakob wat gestoei het met die Here. Jy sal onthou, Jakob en sy broer Esau, die verhouding tussen hulle het versuur en Jakob wou graag versoen. En in die aand voor hulle sou ontmoet, raak Jakob betrokke in 'n stoeiery met 'n man. Maar soos wat die stoeiery deur die nag aangaan, en net voor dagbreek, kom Jakob agter, hierdie is meer as 'n man. Hy stoei met die Here. En hy weier om te laat gaan, voor hy 'n seun kry. Nou in hierdie stryd word hy beseer, maar hy word geseën. En God gee vir hom 'n nuwe naam. Hy noem hom Israel. En vir jare lank sou God se volk met hierdie naam loop, Israel. Wat beteken, hy wat met God worstel. En is dan hierdie plek, waar Jakob met God stoei, dat Jakob die plek Peniel noem. En dit beteken gesig van God.
Nou die naam Faniel word hiervan afgelei en beide dra dieselfde betekenis, gesig van God. En so Anna, duisende jare later, is in haar eie stryd gewikkel. Sy was heel waarskynlik maar 15 jaar oud, toe sy getroud is, en haar man sterf 7 jaar later, wat dit beteken dat sy was vir 60 jaar 'n weduwee. Soos wat jy weet, is weduwee is baie laag op die sosiale leer, moes hulle dikwels raap en skraap om 'n bestaan te maak. En tog vind ons dat Anna in haar stryd is nie verbitterd, sy's nie verwytend teenoor die Here nie. Ons kry haar nie waar sy wegloop van die Here nie, ons kry haar waar sy bidend wag. En Anna se biddende wag berei haar voor vir God se werk in haar lewe. Sy sien dadelik Jesus raak. Ander in die tempel moes verby Jesus en Josef en Maria geloop het, sonder om te besef wie dit is. Maar Anna sien dit raak. Nou stel jy voor sy sou opgegee het. Sy sou kon uitgemis het op die vervulling van haar diepste hartsbegeerte. Sy kon uitgemis het om die letterlike gesig van God te sien. Haar pa se naam het gepraat van die volk se verlange en sy kom in kontak deur haar biddende wag met die gesig van God, Jesus. Kan ek jou nooi om in hierdie tyd voor Kersfees ook self biddend op die Here te wag? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U altyd aan die werk is. Dat U agter die skerm soms omgesiens werk ten goeie. En Here, help ons om in hierdie tyd biddend op U te wag, vir nuwe hoop om in ons gebore te word, soos met die koms van Christus. Amen.